Dankie dat jy my herinner het aan my verjaarsdag hierdie week. Ek het al vergeet daarvan, ek was te besig. Ons slaan ons oë op naar die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaakt het, wat trouw bly tot in ewigheid, en wat nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Amen. Ons lofpsalm is Psalm 149 en ons sing daarvan die eerste drie verse. Sing tot Gods eer met lof en dank, een nieuwe lied met nieuwe klank oor al sy gunstelinge. Verse 1 tot 3, Psalm 149. Geloof hier in die openbaar te kan bely, sonder om skaam te wees daarvoor en te sê wat ons glo. Elkeen sê in die hart soos volg: ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Die Heer het vir ons die versekering gegee en hy doen het nog steeds, elke keer as ons die Bybel oopmaak, oor en oor in sy woord, dat daar vergifnis is, vryspraak is vir elkeen wat aan hom behoort en deel het aan die bloed van ons Heer Jesus Christus. En daarom luister ons naar die wet van die Heer, soos wat het in Exodus 20 vir ons opgeteken is,
Want dit is die reël van ons dankbaarheidslewe. Dit is hoe ons vir die Here dankie sê vir sy genade. Begin ook met een verwijzing naar die verlossing uit die slavernij. Daarna gaan ons sing uit Psalm 119, die tweede vers. Psalm 119, naar die wet van die Here, en daarna bid ons saam. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. Jy mag naast mij geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land waar die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Vader wat in die hemel is, wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend hier voor u heilige aangesig te kan staan. Ja Here, die blote feit dat ons tot u mag nader, met u mag praat, dat ons harte voor u mag uitstort, is een groot stuk genade. Want ons weet dat ons in onszelf onwaardige mense en sondige mense is, wat het nie verdien om so voor u te kan staan nie. En dat ons vanweer ons onheiligheid voor u heilige aangezig verdelg kan word in 'n oomblik, in 'n oogwink, want u is 'n verterende vuur oor die sonde. Maar u het u seun vir ons gegee.
Die wonderlijke genade, Heere, aan ons bewys dat hy vir ons gelei en gesterf het, vir ons ingetreed, vir ons versoening gedoen het, en dat daar in hom vir ons vergifnis en vryspraak is. Ja, dat ons kan weet dat ons erfgename van die ewige lewe geword het, u kinders, wat met u kan praat, soos die kinders met hulle vader praat. Ons dankie dat ons ook in ons hartseer en ons beproewinge tot u kan vlug. U het ook die afgelope week, Here, weer diep in ons gemeente ingegryp, toe u ons broeder van ons al weggeneem het ter die dood. Een broeder wat vir baie jare saam met ons geleef en gewerk en gestry het, saam met ons in die tuig gestaan het, saam die evangelie uitgedra het. Een broeder wat vir ons ook in baie opsigte een voorbeeld was, ons dank u vir hom. En ons bid dat u ook vertroosting sal gee vir sy eggenote, vir sy kinders en kleinkinders, en dat ook vir ons allemaal, Here, dat ons in tye soos hierdie opnuut weer sal vasgryp aan die beloftes van u woord. Die versekering dat daar in Christus vir ons 'n ewige toekoms is en dat die dood nie maar die einde van die pad is vir u kinders, die laaste hoofstuk van ons bestaan nie, maar dat dit 'n deurgang is, soos wat ons belei, na 'n nuwe lewe toe. Ons dink ook aan almal in ons gemeente wat siek is, of op een of ander wyse beproef word. U ken al ons nood en ons stryd, Here, en u weet hoe swaar dit soms vir ons is om dit te dra, dat dit by tye voel asof dit te veel raak vir 'n mens. Versterk ons allemaal in die geloof en gee aan ons die genade om altyd vast te hou aan u woord en aan u beloftes en dat ons al weet waar ons krag vandaan kom. Ook in hierdie week waar ons voorberei om weer aan deel te hê aan die sakrament van die heilige nagmaal, loof en dank ons u daarvoor dat u vir ons die geleentheid ook gee en dat ons opnuut weer bewus kan word van die op so 'n besondere wyse van die offer van u liefde. Ons bid dat ons hierdie week ook sal gebruik om ons voor u te verootmoedig, sodat ons met in die besef van ons kleinheid en afhanklikheid van u deel kan hê in die sakrament. Seën ons ook in ons saamwees vanoggend, Here, open u woord vir ons, dra dit in ons harte in. Ja, soos wat u ook gisterand weer reën gegee het hier oor ons dorp, ons gelaaf het en verkook het met die hemelse vog wat u gee, so bid ons dat u ons ook sal verkook deur die verkondiging van u woord. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Ons sing Psalm 102, daarvan verse 1 en 2. As voorbereiding op ons prediking. Psalm waar die digter ook sy eensaamheid en sy stryd verwoord. Baie mooi psalm om te lees. Die beruiming ook, baie prachtig. Maar ons sing net die eerste twee verse. Heer, u goedheid is oneindig. Hoor my as ek diep elendig, as ek in my krag verkort, klag voor u soos water stort. Verse 1 en 2, Psalm 102. Oh,
In Genesis 42 lees ons van Jacob, wat sy kinders gestuur het om te gaan koring koop in Egypte, in die tijd van die groot droogte, waar die land geteister het. Die kinders ken nog die geschiedenis van Jozef daar in Egypte, die 7 maarjare en die 7 vetjare. Die 7 vetjare het hulle koring bij elkaar gemaakt en toe die 7 maarjare kom die droogte, toe het Jacob sy pa, maar Jacob het nie geweet, Jozef is in Egypte nie, het hy sy broers, of Jacob sy seuns, Jozef sy broers gestuur, om te gaan koring koop in Egypte. En had baie dinge met hulle gebeur daar, wat vir Jacob baie zwaar was om te verwerk. Dis ook hoekom ons gesing het uit Psalm 102, wat iets daarvan verwoord vir ons, die strijd van een gelovige wat zwaar beproef word. Ons lees vanaf vers 1. Toe Jacob verneem dat daar graan in Egypte is, sê hy vir sy seuns, waarom sit julle vir mekaar en kyk? Hy het verder vir hulle gesê, ek het gehoor daar is graan in Egypte, gaan soen toe en koop daar vir ons koring, dat ons aan die lewe kan bly, anders sterf ons. 10 broers van Jozef is toe weg na Egypte toe om koring te gaan koop. Jacob het nie Jozef se broer Benjamin saamgestuur nie, want het hy gesê, net nou gebeur daar iets met hom. Die seuns van Israel het saam met ander mense gegaan, wat ook koring in Egypte wil gaan koop, omdat daar hongersnood was in die hele Kanaan. Jozef was in beheer van Egypte, en hy het self die graan aan die mense verkoop. Sy broers het dus na hom toe gegaan en diep voor hom gebuig. Toe hy sy broers sien, het hy hulle herken, maar hy het hulle nie laat agterkom wie hy is nie. Hy het hulle bars aangespreek en gevra, waar vandaan is julle? Hy het hom geantwoord, ons is van Kanaan, ons kom koop graan. Jozef het sy broers herken, maar hulle het hom nie herken nie. Hy het aan sy drome van vroeger gedink en vir hulle gesê, julle is spioene, julle het net kom kyk waar die land makkelijk ingeval kan word. Maar hulle het vir hom gesê, nee meneer, ons is u onderdane, ons het net kom graan koop, ons allemaal het diezelfde pa, ons is eerlijke mense, ons is nie spioene nie. Jozef sê toe vir hulle, dit is nie, julle het net kom kyk waar die land makkelijk ingeval kan word. Hulle het geantwoord, ons was 12 broers, ons het diezelfde pa, een man in Kanaan. Die jongste is nou nog by hom, en die een leef nie meer nie. Toe sê Jozef vir hulle, julle is wat ek vir julle gesê het, julle is spioene. Hieraan sal ek julle toets, so seker as die farao leef, julle sal nie hier weggaan voordat julle jongste broer hierheen, voordat julle julle jongste broer hierheen gebring het nie. Stuur een van julle om hom te gaan haal. Julle anders sal gevangen gehou word, en so sal ek vaststel of julle die waarheid praat of nie. So seker as die farao leef, julle is spioene. Jozef het hulle 3 dae lang aangehou, en op die 3de dag sê hy toe vir hulle, ek dien God, op hierdie voorwaarde kan julle bly lewe. As julle eerlike mense is, moet een van julle in die tronk agterbly. Julle ander moet dan die graan wegbring vir julle hongerhuismense. Dan moet julle julle jongste broer na my toe bring. Dan sal ek julle glo en julle sal nie sterf nie. Hulle het ingestem en vir mekaar gesê, dit het ons nou van alles wat ons destijds ons broer aangedoen het. Ons het sy angs gesien toe hy ons om genade gesmeek het, maar ons het nie geluister nie. Nou sit ons met diezelfde angs. Toe sê Ruben vir hulle, ek het julle mos gesê, julle moet julle nie aan die kind vergryp nie, maar julle wou nie luister nie en daarom word sy dood nou op ons gewreek. Omdat Jozef deur 'n tolk met hulle gepraat het, het hulle nie besef dat hy verstaan wat hulle sê nie. Jozef het van hulle af weggegaan en gaan huil. Daarna het hy teruggekom en hulle toe, na hulle toe en weer met hulle gepraat. Toe het hy vir Simeon gevat en hom voor hulle oë in die tronk gesit.
Jozef het opdracht gegeven dat die broers zijn zakken vol koorn gemaakt moet worden en dat elk in zijn geld in die zakken teruggezet moet worden. Daar moest ook padkos voor hulle gegeven worden. Alles is so gedoen voor hulle. Toen laai hulle die graan op en hulle donkies en vertrek van daar af. Die aand toe een van die broers sy sak oopmaak om sy donkie te voer, sien hy die geld bo in die sak. Toe sê hy vir sy broers, kom kyk hier, my geld is teruggesit in die sak. Hulle was radeloos en doodgeskrik, sê hulle vir mekaar, wat het God ons nou aangedoen? Toe hulle by hulle pa Jakob en Kanaan aankom, het hulle alles wat met hulle gebeur het vir hom vertel. Die manne bevel van daardie land het ons bars aangespreek en ons vir spioene gehou, maar ons het vir hom gesê dat ons eerlike mense is en nie spioene nie. Ons was 12 broers en ons het dieselfde pa. Die een broer leef nie meer nie en die jongste is by pa in Kanaan. Maar die manne bevel van daardie land het vir ons gesê, hieraan sal ek weet of julle eerlike mense is, een van julle moet hier by my bly. Julle ander moet die kos vir julle honger mense gaan wegbring. Bring dan julle jongste broer na my toe. Dan sal ek weet, julle is nie spioene nie, maar eerlike mense. Dan sal ek julle broer teruggee en mag julle vry rondbeweeg in die land. Toe die seuns hulle graansakke leegmaak, kry elkeen sy beursie met geld in sy sak. Toe hulle dit sien, was hulle en hulle pa baie bang. En hy het vir hulle gesê, julle maak my kinderloos. Jozef leef nie meer nie, Simeon is nie meer hier nie, en nou wil julle nog vir Benjamin ook wegvat, en ek ly daaronder. Maar Ruben het vir sy pa gesê, pa kan albei my seuns om die lewe bring, as ek nie vir Benjamin na pa toe terugbring nie, maak my verantwoordelik vir hom, en ek sal hom vir pa terug besorg. Jakob het net gesê, sy broer is dood, my seun gaan nie saam met julle nie, hy is al wat vir my oor is. As iets hom op die pad moet oorkom, sal ek deur julle toe doen in my ouderdom van verdriet sterf. Net so ver. Dit is my susters in vers 36. Lees ons Jakob se reaksie op die nuus wat sy seuns bring. Hier staan, julle maak my kinderloos, letterlik staan daar eintlik, ek dink die ou vertaling het dit ook so, julle beroof my van kinders. Jozef leef nie meer nie, Simeon is nie meer hier nie, en nou wil julle nog vir Benjamin ook wegvat, en ek ly daaronder, ook in die ou vertaling, die 53 vertaling, alles is teen my. Dit was sy direkte woorde, alles is teen my. En dis waarop ons vanoggend wil concentreer in die prediking. Geliefde broeders en susters, dit is baie duidelik dat die aartsvader Jakob hier in ons teks breekpunt bereik het. Dat dinge net eenvoudig te veel geword het vir hom. Hy het 'n spanningsvolle tyd agter die rug gehad. Sy seuns het die moeilike en gevaarlike tog na Egipte toe aangepak om vir die familie te gaan koring koop, want daar was hongersnood in die land en hulle het nie meer kos gehad om te eet nie. Maar hulle het heel wat langer weggebly as wat hy verwag het. En dit het hom heel waarskynlik bekommer en laat spooke opjaag, soos wat ouers maar doen. Daar was soveel dinge wat met hulle kon gebeur het. En hy het alreeds een van sy kinders, soos wat hy gedink het, aan die dood afgestaan. En daarom het hy heel waarskynlik, soos wat die dae aangestap het, kort uitgegaan, buitekant toe, om te gaan kyk of hy hulle nog nie kan sien, aankom nie. Hy kon niks anders doen, as om te bid en te wag nie. En daarom, een mens stel jou voor, dat daar groot opgewondenheid onder die mense geheers het, die huismense,
Toe hulle uiteindelik hulle geliefdes met die span donkies wat as pakdiere gedien het, in die verte herken het. Dit was een blije oomblik. Maar toe die groot skok, Simeon het nie saam met hulle teruggekom nie. Hy was een gevangene in daar die ver land. Die man met wie hulle in Egypte oor die koring moes onderhandel, was agterdogtig teenoor hulle en het hulle daarvan beskuldig dat hulle spioene was. En toe het hy vir Simeon as gijselaar agtergehou. Hulle moes vir Benjamin, hulle jongste broer, gaan haal om te bewys dat hulle die waarheid praat. En eers as hulle dit gedoen het, sou hy vir Simeon loslaat. Dit was die skokkende nuus, die droewige verhaal wat Jakob moes aanhoor. En toe het daar een verdere skok gevolg. Want toe hulle sakke met die koring wat hulle gaan koop het opgemaak het, het hulle al die geld wat hulle vir die koring moes betaal, boop in die sakke teruggekry. Die man wat hulle so stuurs daar in die verre Egypte behandel het, sou dalk die afleiding kon maak dat hulle oneerlik is, dat hulle die koring gevat het sonder om daarvoor te betaal. En dit kon rampspoedige gevolge vir Simeon en vir hulle gehad het. Want dit was onwaarskynlik, so het hulle geredeneer, dat die man hulle story sou glo. En dan was het klaar praat met Simeon. Dit is wat Jakob so hewig ontstel het. En daarom hierdie emosionele uitbarsting in ons tekst. Daar staan dat hy vir sy seuns gesê het, julle maak my kinderloos. Josef leef nie meer nie. Simeon is nie meer hier nie. En nou wil julle nog vir Benjamin ook wegvat. En ek ly daaronder. Of soos wat daar letterlik staan, en ook in die ou vertaling staan, alles is teen my. Alles is teen my. Broeders en susters, een mens kan aan die een kant verstaan waarom Jakob so gereageer het. Dit was een geweldige skok vir hom. Dink maar net hoe hy sou gevoel het as hy in sy skoene was. As jou kind onskuldig in 'n vyandige land in die tronk gestop word en jy kan niks doen om hom of om haar te help. Jou hande is afgekap. Jy kan nie met hom sien nie. Om gaan besoek nie, jy kan nie eers een telefoon optel om met hom of met haar te praat nie. Jy sal van jou kop afraak van bekommernis. Dit is die verskrikking wat Jakob deurgemaak het. En as 'n mens nog boonop daaraan dink, dat sy geliefde Rachel hom met die geboorte van Benjamin ontval het, en dat Josef oënskynlik deur 'n wilde dier verskeer is, en dat twee van sy kleinseuns gesterf het, omdat hulle deur die Here tot verantwoording geroep is oor hulle sondige lewens, en dat daar 'n swaar hongersnood in die land was, en hulle nie aldag geweet het waar hulle kos vandaan gaan kry om te eet nie, is dit nie vreemd dat dinge vir hom te veel geword het nie. Dat hy breekpunt bereik het nie. Dit het vir hom gevoel asof niks reg loop in sy lewe nie. Asof daar net donkerheid is.
Ken ons dit nie, broeders en sisters? Het ons nie ook al iets daarvan ervaar nie? Soms is daar net te veel dinge in een mense lewe wat skeef loop. Die een beproeving na die ander. Teleerstellings, siektes, hartseer en nog baie ander dinge. Dit is soos golwe wat meedoenloos op jou afstorm. Jy het nog nie eers die een behoorlik verwerk nie, dan is die volgende een alweer op jou. En dan word dinge baie maklik vir jou te veel. Dan sê jy soos Jakob, alles is teen my. Ek wil in die eerste plek daarop wys dat dit 'n verskriklike ding is om te sê. Dat jy die Here as het ware in die hart wond, as jy dit sê. Want immers, broeders en susters, die implikasie van daardie uitroep dat alles teen jou is, is dat die Here ook teen jou is. Dat ons hemelse Vader vir jou 'n vyand geword het. En dit kan toch nie. Want hoe kan jy sê, God is teen jou, as hy jou so lief gehad het, dat hy sy seun tot aan die kruis van Golgotha vir jou gegee het? Hoe kan jy sê, God is teen jou, as hy van jou geboorte af al 'n pad met jou geloop het, om jou met bande van geloof en liefde aan hom vast te bind, en om vir jou die ewige lewe in Christus te gee? Hoe kan jy sê, God is teen jou, as hy jou met talle en talle ander dinge in jou lewe geseën het? As hy vir jou 'n gesin gegee het? As hy vir jou verstand gegee het? As hy vir jou lewensmiddele gegee het? As hy vir jou gesondheid gegee het? Daar is baie mense wat dit moet ontbeer. Ja, hoe kan jy sê, God is teen jou, as jou hele lewe van sy genade getuig? En wat meer is, hoe kan jy so 'n uitspraak maak, as jy net 'n klein deeltjie van God se raadsplan ken? As jy nie weet wat God se plan met jou is nie, wat hy met jou wil bereik en waarheen hy met jou op pad is nie. Hoe kan jy so 'n uitspraak maak as jy nie weet wat God se doel is met die beproewinge wat hy stuur nie? Want broeders en susters, kyk maar net na alles wat in Jakob se lewe as het ware agter die skerms aan die gebeur was. Jakob was onder die indruk dat Josef dood is. Maar in werklikheid het God hom voor hulle uitgestuur na Egipte land toe, om, soos wat Josef self later gesê het, 'n groot nasie, 'n groot volk in die lewe te hou. Jakob was onder die indruk dat die onderkoning van Egipte hulle vyande gesind was, maar in werklikheid wou hy net aan hulle goed doen, was het sy eie seun. Jakob was onder die indruk dat die geld in hulle sakke hulle sou kelder, dat het teen hulle sou tel, maar in werklikheid het die Here daarvoor voorsiening gemaak dat hulle weer 'n keer kon gaan koring koop. Jakob was onder die indruk dat die droogte 'n ramp was, dat Simeon se gevangeneming 'n doodsberig was,
dat het sy einde sou beteken as Benjamin Egypte toe moes gaan, maar in werkelijkheid was die Here bezig om die toneel voor te bereiden vir een van die wonderlikste gebeurtenisse in Jakobse lewe. En daarom, broeders en sisters, hy het geen benul gehad waarvan hy gesê het, of toe hy gesê het, alles is teen my nie. Hy geen benul gehad waarvan hy praat nie. En so het hy om aan 'n ernstige sonde skuldig gemaak. En het hy die Here wat maar net aan hom wou goed doen, as het ware in die hart gewond. En dit moet een ek nooit vergeet nie. God se gedagtes is hoër as ons gedagtes. Ons ken nie sy raadsplan nie. Ons weet nie wat hy wil bereik met die beproewinge wat hy stuur nie. Ons weet nie altyd wat is sy doel met 'n spesifieke gebeurtenis nie, selfs met 'n ding soos 'n droogte, met persoonlike beproewinge nie. En daarom is dit voorbarig om uitsprake te maak oor die dinge wat in jou lewe gebeur. Ja, hoeveel keer het dit net nie al gebeur dat jy later in jou lewe in skaamte moet erken dat iets wat in die verlede met jou gebeur het en wat jy op daardie oomblik nie verstaan het nie, dat dit toch goed vir jou was. Dat die Here beter geweet het nie. Broeders en susters, dit is nie verkeerd om hartseer te wees nie. Om te huil oor dinge wat jy verloor het. En om weemoedig te wees oor die dinge wat jy mis. Om te treur oor dierbares wat nie meer daar is nie. Oor eensaamheid. Oor 'n leë huis, oor gebroke verhoudings. En oor die baie ellende van hierdie wêreld nie. Nee, ons is goed bekend met trane. Trane is ons speelmaats van kleins af. Ons Here Jesus Christus het self ook by geleentheid gehuil. En in Romeine 8 lees ons dat die hele skepping sug in die pyne van verwagting, dat die skepping as het ware huil, en dat ons saam met die skepping huil. En dit kan ook nie anders nie, want so staan daar in daardie gedeelte in Romeine 8, die skepping is nog aan verydeling onderworpe, hy is nog in die greep, in die mag van die sonde, in die gebrokenheid. En dit beteken dat daar nog baie ander dinge is wat die lewe vir ons swaar maak. Jy kan soos Jakob jou vrou verloor, of jou man. Jy kan jou kind verloor. Jy kan jou besittings verloor, jou werk, jou gezondheid en nog baie ander dinge. En toch as jy opgawe sou maak van alles wat jy ontvang het aan die een kant en alles wat jy verloor het aan die ander kant, sal jy verstom staan om te sien hoe ver die ontvangskant die verloorkant oortref. Dit wat die Here gee is altyd baie meer as dit wat hy eis. Jy het altyd iets om voor dankbaar te wees. En daarom mag jy jou nie blindstaar in die skadu kolle op jou lewenspad. En mag jy veral nie soos Jakob oordryf en vergroot en vererger nie. Want dan kom jy naderhand by die punt waar jy niks wat goed is meer raak sien nie. En dan sê jy,
Alles, alles is teen my. Daar is nog een laatste zaak waarop ik net kortliks die aandacht wil vestig, en dit is dat Jacob so op homself en op sy eie elende en hartseer gefokus was, dat dit een directe en een afbrekende invloed op sy kinders gehad het. Want kijk maar net, broeders en sisters, hoe wreed en hoe liefdeloos en onredelijk, onbillikheid teenoor hulle opgetreed. Dan staan er nog steeds dat hy in daardie oomblikke, toe hulle sy vaderlijke begrip en leiding bitter nodig gehad het, dat hulle beskuldig het. Beskuldigend vir hulle gesê het, julle maak my kinderloos. Julle beroof my van kinders. En nou wil julle nog vir Benjamin ook wegvat. Julle. En so erg was sy tirade dat Ruben einde ten laaste aangebied het dat sy eie twee seuns om die lewe gebring kan word, as hy nie vir Benjamin lewend na sy pa toe terugbring nie. Dit is wat gebeur as een mens in jou hartseer op jouself begin focus. Jy sien naderhand niemand anders meer raak nie. Jy gee vir niemand anders om nie. Jy word een onredelike mens, een onbillike mens, een onmoontlike mens. En dan is het baie keer juist die mense wat die heel naaste aan jou is, wat die seerste gemaakt word. Broeders en sisters, ons Here Jesus Christus was die enigste persoon op hierdie aarde ooit, wat kon sê, alles is teen my. Hy kon ook sê, almal is teen my. Want toe hy daar aan die kruis van Golgotha gehang het en daar die duisternis oor die aarde gesak het, was hy selfs van God verlate. En dit kan nie een van ons sê nie, dat ons ooit van God verlate was of is nie. Hy was van God verlate, maar hy het dit gedoen vrywillig, sodat u en ek vandag die versekering kan hê, die waarborg, dat ons nooit deur God verlaat sal word nie, en nooit nodig sal hê, of sal kan sê, alles is teen my nie. Ja, hy het dit gedoen, sodat ons van ons sonde vrygespreek kan word, ook van die sonde van eensydigheid. En sodat ons een biddende hoë priester in die hemel kan hê. Iemand wat spesiaal vir ons by die Vader intree. En sodat ons die Trooster, die Heilige Gees, kon ontvang, wat binne in ons kon woon het, om by ons te bly en ons te versterk op ons lewenspad. Hy het dit gedoen sodat een ek saam met die apostel Paulus kan sê vandag, kan jubel as God vir ons is. Wie kan dan teen ons wees? Of, soos Habakuk, al sou die vyeboom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk, en die lande geen oes lewer nie, al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. Amen. Kom ons sing hierdie laaste gedeelte in die Bybel, wat ek aanhaal het, uit Habakuk 3, Dit is skrifberuiming 14:2. Hy het net een vers. Daarna doen ons saam 'n dankgebed.
zal ik je geen blij is in mijn God. Hij is mij al. Hij geeft mij kracht. Hij laat mij nooit voor het stieren opvallen. Hij laat mij vast in veilig staan. Ons Vader in die hemel, wat een wonderlijke voorreg om dit te kan uitroep. As U vir ons is, wie kan dan teen ons wees? U wat selfs die eie seun nie gespaar het nie, maar om oorgelewer het om ons allemaal te red, sal U ons dan nie al die ander dinge wat ons nodig het, uit genade saam met ons skenk nie? Ja Heere, ons dank U, dat ons kan weet dat ons Heere Jesus Christus van U verlate was, zodat ons nooit teen U verlaat sal word nie. Dat U ons in Christus vashou en bewaar. Dat U met elkeen van U kinders se pad loop tot by die volleinding van hierdie wêreld. En dat ons daarom nooit kan sê, soos Jakob destyds, alles is teen my nie. Want ons weet U is by en met ons. U seën ons. In ons beproewinge, in ons stryd, in ons hartseer, wat ook al met ons mag gebeur, U hou U kinders vas. Ja, soos wat David in Psalm 23 gesê het, as U ons herder is, sal niks ons ontbreek nie, sal ons niks kort kom nie. Troos en versterk ons met die wete, dra ons in U genade, Heere, en vergewe al ons sondes, ook die sonde van klein geloof en eensuidigheid, om Christus ontwil. Amen. Nadat die liefdegawes opgeneem is, sing ons Psalm 31, verse 15, 17 en 18. Psalm 31, nadat die liefdegawes opgeneem is. Hoe groot is Heer, U seënstrome, vir wie opreg van gees wil wandel in U vrees. En dan ook vers 17 en 18 van Psalm 31. Heer,
Ek het verdrink van u oor, wat dan is voor u oor, my roepstem nie verloor. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal u seën en u beskerm. Die Here sal tot u redding verskyn en u genadig wees. Die Here sal u gebede verhoor en aan u vrede gee. Amen.